Goeiemôre. Dis Dinsdag en ons gesels hierdie week oor die gedagte Jesus Christus is gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde. Jy weet om dinge te vergeet kan soms regtig lastig vir mens wees of jouself in 'n groot verleentheid plaas. Daar was al 'n paar geleenthede waar ek regtig iets vergeet het wat my tot groot skaamte gebring het. En selfs natuurlik sleutels wat verlê word. As ek nou tyd gehad het, sou ek vertel het hoe Prof Theo een keer saam met my gebid het omdat ek geglo het. My sleutels is by die kantoor deur iemand gevat en die sleutels was al die tyd toe maar net in my sak. Ons almal het baie lekker daaroor gelag. Om te vergeet is nie lekker nie. En soms voel 'n mens ook in jou eie lewe asof die Here jou vergeet het. Ons lees van koning Dawid daar in Psalm 69 vers 3 en 4 waar hy hierdie woorde uiter. Ek sink in grondelose modder waar geen staanplek is nie. Ek het in waterdieptes gekom en die stroom loop oor my. Ek is moeg van my geroep. My keel brand, my oë versmag, terwyl ek wag op my God. En dit is ook die ervaring wat ons by baie mense kry in hierdie uiters moeilike tye waarin ons nou leef, dat mense die gedagte kry dat die Here het van ons vergeet. En dan lees ons ook in Jeremia 49 vers 14 dat dit nie van vandag af so is nie. Want reeds daar lees ons dat Sion sê, die Here het my vergeet, die Here het my verlaat. Ag, ek deel dikwels met mense wat onder baie moeilike omstandighede gebuk gaan, verlies beleef en dit wil net nie lyk asof dinge reg kom nie. En dan begin hulle dadelik vir hulle self te sê, dit lyk asof die Here my vergeet het. Sommige mense het reeds van die Here af weggedraai, omdat hulle voel gebed werk vir hulle nie meer nie, terwyl hulle vergeet watter groot prys Christus vir ons betaal het. En as ons nou geweet het, die Here sou môre terugkom, dan dink ek sou ons nooit so geredeneer het nie. Want as ons weet, die ewigheid lê voor ons, en dis 'n ewigheid by die Here, omdat hy sy lewe vir ons gegee het, dan sal hierdie aardse stryd ons nie van die Here af laat wegvat nie. Maar luister 'n bietjie, hoe antwoord die Here self oor hierdie gedagte? Kan 'n vrou haar eie baba vergeet, haar nie ontferm oor die kind wat sy in die wêreld gebring het nie? Selfs al sou dit gebeur, ek sal jou nie vergeet nie. Ek het jou naam in my handpalms gegraveer. Ek sien jou mure altyd voor my. Dit beteken dat die Here weet altyd presies waar ek en jy is en op watter plek ons in ons lewe is. My boodskap vanoggend aan u is: Jesus Christus is gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde. Die Here kan jou nie vergeet nie. En dan kom hierdie wonderlike troos uit Psalm 34 vers 20 na ons toe. Menigvuldig is die teëspoede van die regverdige, maar uit die almal red die Here hom. En ook in 1 Petrus 5 vers 7, werp al julle bekommernis op hom, want hy sorg vir julle. My gebed is vanoggend, Here, dat wanneer ons deur die storms van die lewe gaan, ons nooit sal dink dat die Here ons verlaat het nie, maar dat ons altyd sal onthou dat u self gesê het, ek is dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid, en ek kan nie vergeet nie. Ek kan jou ook nie vergeet nie. Mag hierdie wete, dat God my ken, en my omstandighede ken, my vandag laat binnegaan, met oorgawe, berusting, en stilte in my hart, om te sê, waar u lei, Here, volg ek gewillig in Jesus naam. Amen.